Johannes, ons komt vandaag voor Johannes Baas van die merk van die bier wat hij in die kerk ontvang het. Je verstaan met jullie boodschap. En als daar twee getuies is, wat die sel is, wat saamstem oor die saak, dan staan het vast. So, ek gaan jou vandag doop. En ek gaan jou was so dat jy weer by vader kan koop en verkoop. Jylle naande, prinskap, en jy gaan in die koninkryk in die hierdie water gaan en in die koninkryk in beweeg van vader. En jy gaan nie meer in die slawehuis wees nie. Dit is die grootste voordeel. En dan hier vanaf van dan net geluk vir jou uitspreid vooruit. Johannes, stap op jou, som op jou rukke af, lekker onder, vinnig onderin, en dan gaan jy achter toe, as jy op jou luk. Jy doen die naam van jou, Lucia Messia, van Nazareth. Welkom in die koninkryk, Jesus. Baie dankie, joh.